Ons het laasweek begin met 'n baie interessante reeks. En dit is 'n reeks waar ons kyk na die 7 briewe, na die 7 verskillende kerke in Openbaring. Wat gebeur het is, God het aan Jesus 'n openbaring gegee en Jesus het 'n openbaring aan Johannes gegee. En so het Johannes Jesus se woorde en wat hy gesien het neergeskryf en ons kan dit kry in Openbaring, maar dit begin om te sê van die 7 briewe wat geskryf is na 7 verskillende kerke. Hoe dit gewerk het, Johannes het heel eerste 'n brief geskryf en ons het laasweek na die brief geskryf wat hy na die Efese kerk toe gestuur het. So hy het hierdie een brief na hulle toe gestuur, maar hy het ook al 6 ander briewe wat uitgegaan het na die ander kerke ook vir hulle gegee. So elke liewe kerk van die 7 het geweet wat aangegaan het in die 7 ander kerke. So dit is die konteks van ons reeks en laasweek, soos wat ek sê het, het ons begin met die kerk van Efese in Jesus skrif waarna ons gekyk het. Revelation 2 verse 4. But I have this charge against you, that you have left your first love. You have lost the depth of love that you first had for me. Ek dink dit is 'n baie, baie belangrike boodskap, want soms kom ons allemaal op 'n plek, en ons was al allemaal daar waar ons passie verloor het, ons liefde verloor het vir ander mense, en vir God se koninkryk. So as jy daai boodskap gemis het, kan jy gerus weer die boodskap gaan luister, en ons glo dat daai boodskap jou bitter baie gaan seën. So ons gaan aan met ons reeks, en ons tema van vandag is kies wie jy wil wees. Kyk gou na die persoon langs jou toe en sê vir hom of haar, kies wie jy wil wees. Kies wie jy wil wees. Het iemand al ooit vir jou 'n geskenk gegee? En jy het nie daai geskenk gewaardeer nie. Het jy al ooit vir iemand 'n geskenk gegee, of het nou verjaarsdag is, of het nou vir Kersfees is, of het nou net 'n partytjie is, en dit het jou dalk baie geld gekos. Jy het dalk baie moeite in hierdie geskenk ingesit, maar die oomblik toe hierdie geskenk vir die persoon gegee het, sien jy dat die persoon nie eens daarna gekyk het nie? Of hy het daarna gekyk en het glad nie die geskenk waardeer nie? Ek moet sê, ek persoonlik nie 'n geskenk mens nie. As iemand vir my 'n geskenk gee, dan sal ek sê baie dankie en ek sal wegsit. En soms kyk ek na die mense en op hulle gesig kan ek sien, maak oop, kyk wat ek vir jou gekry het. Maar ek kan 1% verlang los, vir al Kersfees, paar mense het al vir ons Kersgeskenke gegee. Wat doen ek? Ek vat die geskenk en ek bere dit bo in die kas weg, want het is nog nie Kersfees nie, nie my vrou nie. Dieselfde dag wat sy daai geskenk kry, wat gebeur, sy moet dit net oopmaak. Ek kan onthou, dit was Kersfees gewees. Ons was by my ouma, hulle se huis. Dit was toe ek nou natuurlik baie klein was in Vanderkloofdam, en ek weet nie of julle ook so groot geraak het soos ons nie, maar ons het ons persente oopgemaak op ou Kersaand. Wie van julle dit ook gedoen? Ou Kersaand. So natuurlik, daar was ongelooflik baie kos, familie, neefies, niggies, soos wat ons allemaal soms by mekaar kom, maar die kinders gee glad nie om oor die kos nie. Al waaroor hulle omgee is, ek soek my persent. Wat het ek gekry vir my vir Kersfees? En so, wag ons, en ons kan net nie meer wag nie, en ek vraag my maale, wanneer kan ons hierdie geskenk oopmaak? My ma sê, wanneer Kersvader kom? Nou, ek het net gesê, Kersvader moet nou vinnig kom. En so sien ek, hier kom Kersvader om die draai. Natuurlik weet ek nou dat het my oom Johan is, en dit is die regtig Kersvader nie. Wie het al Kersvader gespeel? En hier kom gee hy vir my die persent. Nou, ek kan nie onthou wat ek voor gevra het, of wat ek verwag het nie, maar ek kan onthou dat wat ek gekry het nie is wat ek wou gehad het nie. Dit was my baie vreemd gewees. Kersvader bring die persent, maar my maal is staan in afwachting om te kyk hoe ek reageer. Dit was baie vreemd. En hier staan my maal voor my.
en ek maak die persent oop. En daar, en ek weet nie wat het rarig is nie, en ek draai hom om, maar ek was nie gelukkig nie. Toe besef ek dat ek 'n Walkman gekry het. Kan julle daai onthou die Walkmans wat met tape? Ja, as het op 'n sekere punt kom, moet jy die Walkman uithaal en jy moet hom omdraai en weer terugsit, of jy moet 'n potlood insit om net weer terug te draai sodat jy van die begin af kan speel. Maar ek het glad nie gehou van hierdie geskenk nie. En so kyk ek na my male en vra, wat is dit? Hoekom kry ek hierdie? En ek sal my ouers se gesigte in my lewe nooit vergeet nie. Daai verwerping, daai nie goed genoeg nie, daai hoekom is jy ontevrede met hierdie, jy is ondankbaar gesig. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek het gehuil, ek het 'n kere gegaan, en na 'n paar ure kom my pa na my toe en hy vra vir my, John, hoe voel jy regtig oor die geskenk? Hou jy van hierdie geskenk? En ek sê vir my pa, ja, seker maar. Ja, ek dink so. Ja, ek dink so. En soos wat ek hierdie boodskap voorberei het, besef ek en ek kyk rond aan my eie lewe en ander mense se lewens en ek besef dat ons, ek dink so, mense geraak het. Dink net, hoe moet Jesus voel? Hoe het hy gevoel die oomblik wat hy van sy troon af geklim het en gesê het, ek gaan af aarde toe kom. Hy het sy lewe gelewe as 'n mens. Wonderwerke gedoen en mense het dit nie aanvaar nie. Sy lewe gegee, hy was gemartel, hy was geslaan, en mense het net nie omgegee daaroor nie. Hoe dink jy moes Jesus gevoel het, toe hy hierdie geskenk vir mense gegee het, hierdie geskenk van, jy kan nou deur my Jesus reg wees met my Vader, jy kan nou in 'n verhouding met hom staan, as jy ja sê, as jy glo in wat ek vir jou gedoen het, hierdie geskenk, kan die Heilige Gees, dieselfde Gees wat in my is, kan nou in jou leef, kan nou in jou woon. Dink net hoe voel Jesus, as daar mense is, wat hierdie geskenk verwerp, hierdie geskenk heeltemal net ignoreer. Ek dink mense het regtig, ek dink so, mense geraak, as het kom met Christenskap, as het kom by om lief te wees vir ander, as het kom by om regtig die boodskap van genade uit te dra, gaan jy 'n verskil maak vandag? Ja, ek dink so. Gaan jy mense vertel van Jesus vandag? Ja, ek dink so. Is jy opgewonde? Ek dink so. Is jy gelukkig? Ja, seker maar, ek dink so. Weet jy wat is jou geestelike gawes? Ek dink so. Gaan jy iemand vandag seën? Gaan jy goed wees vir hulle? Gaan jy hulle gaan dien vandag? Ja, ek dink so. Gaan die kerk toe kom om deel te raak van 'n bediening sodat jy ander mense kan verander, hulle lewens kan verander. Ja, ek dink so. Ek dink ons het die ek dink so generasie geraak. Kyk gou na die persoon langs jou toe, sê vir hom of haar ek dink so. Ek dink so. Ek dink so. Nou Jesus het absoluut iets te sê hieroor. Onthou, Jesus het 'n openbaring gegee aan Johannes en Johannes het 7 briewe geskryf vir 7 verskillende kerke. En die kerk waarna ons vandag gaan kyk is die kerk van Laodicea. Die kerk van Laodicea. Nou wat Johannes vir hierdie kerk geskryf het, was Jesus se hart vir hulle, was hoe Jesus gevoel het oor hulle, Jesus se woorde. So ons gaan kyk na die kerk van Laodicea. Nou baie interessant van hierdie kerk was, dit was 'n sterk gemeenskap gewees. Hulle was baie ryk gewees en hulle het baie invloed gehad in ander mense se lewens, maar nie altyd op die regte manier nie.
Jy sien 35 jaar voor Johannes hierdie brief wat hy na hulle toe geskryf het. 35 jaar voor het die brief by hulle aangekom het, was daar 'n groot aardbewing gewees en die hele Laodicea was vernietig gewees. So in 35 jaar het hulle alles geherbou en natuurlik het dit net gegroei, dit het gegroei en so het mense van reg oor die area gekom, so, want hulle het gesien, besigheid is goed. Ons gaan geld maak hier, ons kan een toekoms bou in hierdie area. So het gegroei, maar daar was niks nie. Dink, kry een prentjie van vandag Dubai. Daar was absoluut niks nie en kyk hoe dit vandag lyk. Maar daar was een probleem. Omdat dit so vinnig gegroei het, het hulle een probleem gehad met hulle water. Daar was te min water gewees vir almal. So wat hulle moes doen, hulle moes water kry van twee ander areas af. Heel eerste moes hulle koue water gekry het van die dorp af Kolosse, van Kolosse. Hulle het hulle koue water van daar af gekry en hulle het hulle warm water gekry van Hierapolis. Hierapolis was bekend gewees vir hulle warm water bronne, so natuurlik het hulle die warm water van daar af gekry, maar die probleem was, Hierapolis was 8 kilometer weg gewees van Laodicea. So, hulle het koue water gekry, en soos wat die water af beweeg het, as die water by hulle aangekom het, was die water lauw gewees. Natuurlik dieselfde ook met warm water. Dit was vier warm gewees, maar nadat dit 8 kilometer gegaan het, was dit absoluut lauw gewees. En nou kom ons by die gedeelte wat ons begin, wat hierdie brief aan hulle geskryf is. Openbaring 3 vers 14 tot 15. Skryf aan die voorganger van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die getroue, die betroubare getuie, die oorsprong van Godse skepping. Ek ken jou handel en wandel. Jesus begin om vir hulle te skryf. Ek ken jou handel en wandel. Ek weet waarmee jy besig is. Ek is bewus van watse omstandighede jy in is. En miskien is jy vandag hier net vir hierdie rede. Jy kan hierna opstaan en jy kan loop. As jy die volgende gehoor het. Jesus sê, hy ken jou handel en wandel. Hy weet waarmee jy besig is. Hy weet waarmee jy sukkel. Hy weet wat jy nodig het en hy gee om vir jou. Ek ken jou handel en wandel. Openbaring 3 vers 15 tot 16. Ek ken jou handel en wandel. Ek weet dat jy nie koud of warm is nie. Was jy toch maar net koud of warm? Omdat jy so lauw warm is, nie warm nie en ook nie koud nie, is ek op die punt om jou uit my mond te spoeg. So Jesus praat met hulle in hulle eie taal. Jy weet, die ouens wat in die gemeenskap was, het geweet hoe dit voel, as hulle koue water wil drink en hier proe hulle lauw water, of as hulle warm water verwag en dan is dit lauw, hulle weet dat dit nie lekker is nie, hulle weet dat dit nie aangenaam is nie, en so kom Jesus en hy sê, julle as die kerk in Laodicea is lauw warm, soos wat julle water lauw is, so het julle as die kerk lauw geraak. Nou hier is interessant, dit is nie die gebou nie, die kerk is die kind van God, die gelowige, die een wat in Christus is. Dit is wie die kerk is. So hy kyk na hulle en hy sê, julle as mens, as gelowiges, het lauw geraak. En hy sê die volgende woorde, hy sê, omdat jy lauw geraak het, gaan ek jou uit my mond uit spoeg. Ek is op die punt om jou uit my mond uit te spoeg. Maar die regte vertaling sê eintlik, dat soos wat ek hierdie lauw water drink, maak dit my naar en ek wil kots. So. Nou ek wil nie hê dat wanneer jy hierdie hoor, dat jy gevul word met vrees nie. Vooral as ek en jy foute maak.
Dat as ek en jy foute maak, dan sê ons, weet jy wat, nee, nou het God my uitgespoeg, nou wil God niks meer met my te doen en nie, nou wil God nie meer my lief en nie, nee, dis absoluut nie die konteks van hierdie gedeelte nie. Wat vir my baie interessant is, is dat daar staan, ek is op die punt, ek is op die punt, so dit het nog nie gebeur nie, dink net, as Jesus al klaar met hulle was, sou hy nooit in die eerste plek vir hulle brief geskryf het om te sê, ek is op die punt nie, nee, hy sou net sê, ek is klaar met julle, ek wil niks meer te doen hê met julle nie, ek stel nie eens meer belang in julle nie, maar hy het dit nie gesê nie, hy het gesê dat julle is lou warm, en omdat julle lou warm is, wil ek julle uitspoeg, maar ek is op die punt daarvan. So wat sê dit? Daar is nog 'n kans. Wat sê dit? Daar is nog hoop. Daar is altyd nog gekeer. Daar is altyd nog 'n keer. Die groot rede hoekom hierdie aan die kerk geskryf was, is om vir hulle te sê, omdat julle lou warm is, word wakker. Word wakker en kyk na die manier hoe julle julle lewe lewe. Verander julle gedrag. Jy sien, want die oomblik toe hulle ja vir my gesê het, ek is die een wat die lewende water gee, kan julle onthou waar Jesus saam met die vrou by die put gestaan het en sê, ek kan lewende water gee en as jy van hierdie water drink, gaan jy nooit weer dors word nie. Jy sien, die oomblik as ons sê ja vir God, kry ons hierdie water. Nou, hy sê hierso, word wakker, die water wat julle aanbied vir ander mense, is nie koud nie, dis nie warm nie, dit is lou, dit is nie lekker nie, julle kan beter, julle moet anders te begin leef, want hierdie water wat julle kan aanbied, kan lewens verander. Hierdie water, wat die geskenk is wat ek vir julle gegee het, kan lewens heeltemal transformeer, kan huwelike transformeer, kan gemeenskappe verander, kan hulle leer hoe om lief te wees verander, al maak hulle mekaar seer. Dit is die water wat jy kan aanbied, en hy sê, julle is nie nou tans besig om dit te doen nie. Die vraag is, as ek en jy na ons eie lewens kyk, wat se water bied ons aan vir mense? Hoe lyk ons lewens as mense na ons kyk? Is dit warm, is dit koud, of is dit wel lou? Is dit lou? Nou wat is die rede? Hoekom hulle wel lou geraak het. Die skrif antwoord dit eintlik vir ons. Kom lees asseblief saam met my Revelation 3 verse 17 to 18. You say, I am rich. I have everything I want. I don't need a thing. And you don't realize that you are wretched and miserable and poor and blind and naked. So I advise you to buy gold from me, gold that has been purified by fire. Then you will be rich. Also buy white garments from me so that you will not be ashamed by your nakedness and ointment for your eyes so that you will be able to see. Daar's twee groot redes hoekom hulle wel lou geraak het. Die heel eerste rede is self voorsiening. Hulle het gesê, I am rich, I don't need anything. Ek het niks meer nodig nie, ek het genoeg. En dit is 'n baie, baie gevaarlike plek om op te wees, as ons kyk na ons omstandighede in ons lewe en sê, ek het nie meer vir God nodig nie. Niemand gaan vir my sê wat ek in my lewe moet doen of nie moet doen nie. Dit is wat hulle gedoen het, hulle het gesê, ons is ryk, ons is gemaklik, ons het alles wat ons nodig het. Here, ons het hier nie regtig nodig nie. Hulle het lou geraak. En die manier hoe hulle lewe gelewe het, het vir almal gewys dat het reg is om so lou te wees, om nie so baie oor God te praat nie, om nie baie te praat oor wat hy vir jou gedoen het nie, nie baie te praat oor hierdie rykdom wat ek het, is eintlik gegee deur God nie. Nee, hulle het gesê, dit is my harde werk wat ek alles bereik het. Die tweede rede is, die dinge van die wêreld het hulle aandag afgetrek. Die dinge van die wêreld het hulle aandag afgetrek, omdat hulle so suksesvol geraak het, hulle was besig.
Hulle bekommernisse oor hulle besigheid het hulle aandag afgetrek van wat eintlik die belangrikste is en die belangrikste is om hierdie boodskap van Jesus uit te dra. Jesus het ook vroeger in sy bediening iets van dit gesê in Markus 4 vers 19. Hy sê, maar hulle is bekommerd oor die dinge van die wêreld. Hulle dink net aan geld en hulle wil baie ander dinge graag hê. Die dinge van die wêreld is soos die dorings wat die koringplantjies toegroei. Vir hierdie mense word ander dinge belangriker as die boodskap van God. Daarom kan die boodskap nie hulle lewe verander nie, soos die saad nie die vrugte dra nie. Hulle lewens het te besig geraak. Nou is die vraag vir jou en my. Onthou, hierdie brief was nie geskryf aan jou en my nie. Dit was geskryf aan die kerk van Laodicea, maar soos wat al die skrif is, ons kan gaan en ons kan absoluut daaruit leer van gevalle wat God gepraat het oor ander mense. So ons kan ook leer hieruit van dinge wat ons aandag aftrek van God, wat die mees belangrikste is. Nuwe huis, nuwe verhouding, nuwe kar, nuwe werk, nuwe manier van lewe. Jy sien, al hierdie goed is goeie goed, maar soms is goeie goed nie altyd goed vir jou nie. Het kan ons aandag aftrek, soos wat het hulle aandag afgetrek het. Hier is dalk nog 'n paar, en dis van toepassing dalk op ons lewe. Ons is meer bekommer daaroor om mense te beïndruk as om vir God te leef. Ons leef regtig in 'n tyd, veral met social media, waar ons meer bekommer daar is oor hoe lyk my foto, hoe lyk my lewe, die prentjie wat ek vir ander mense kan wys, sodat hulle meer van my kan hou. Ons is meer bekommerd oor laat ons na die regte plek toe gaan vir 'n vakansie, in plaas daarvan om eintlik tyd te spandeer met die familie. Dit is net, kyk wat het ek vandag gedoen, kyk hierdie ete wat ek nou net gemaak het, kyk wat het my man, my vrou vir my gedoen, skorrelgoed gewas, asof ons net wil brag oor die ander persoon. Ons is so in 'n tyd wat ons bekommerd is oor wat ander mense van ons gaan sê, so ons leefwyse, die water wat ons aanbied vir mense, verander, dit word lauw van warm af. Want ons verander sodat ons mense kan beïndruk in plaas van God. Ek doen dit baie. Miskien doen jy dit ook. Ons fokus meer op ons lewe nou op aarde as wat ons fokus op ons lewe saam met God in ewigheid. Die volgende vakansie, die volgende oorseese vakansie, die nuwe werk, die verhoging, dis al hierdie goeie goed waarop ons fokus. Wat kan ek regkry vandag? Jy weet, kan ek bietjie beter doen in die gym? Kan ek beter kos maak? Dis al hierdie goeie goed om ons lewens beter te maak, maar soms trek het ons aandag af. Soms fokus ons so om op net ons lewens te verbeter dat ons nie besef nie dat hierdie lewe is maar net so klein. In vergelyking met ewigheid. Die vraag is, as ons water aanbied, wat ons lewens is, vir mense, deel ons hierdie boodskap van Jesus uit, deel ons hierdie boodskap van verlossing uit, of lewe ons net, fokus ons net op die nou. En hierdie een is 'n moeilike een. Ons rationaliseer sonde. Almal doen dit. Weet jy wat, ek het dit al gedoen, ek kan net sowel maar aangaan daarmee. Dis soos om 'n stukkie koek wat jy weet jy gesê het jy nie gaan eet nie. Jy vat die eerste byt en sê jy, wel, ek moet hom maar seker maar klaar maak. Dis maar net die tyd waarin ons leef. Dit is maar net hoe ons goed vandag doen. Ons rationaliseer ons sonde. Weet jy wat, die Here sal verstaan, hy weet ek sukkel. Die Here gaan my mos vergewe, ek kan dit net sowel doen. Die waarheid is, God gaan ons vergewe. Hy sal ons vergewe. Dis wie hy is, hy is ongelooflik. Maar weet jy wat, ek dink ons moet op 'n plek kom waar ons lewe in 'n manier wat ons nie ons sonde rationaliseer nie. Ons moet op 'n plek kom en sê, verkeerd is verkeerd, reg is reg.
En wat is dan my lewe wat Jesus my kan help om te verander? Jy sien, God sal nooit verwag van jou om self jou sonde te in jou lewe te uitsorteer nie. Nee, want as ons dit kon gedoen het, sou dit nie nodig gewees het vir Jesus om sy lewe te gee nie. Ons het Jesus elke liewe dag nodig. Ons het lou geraak. Ons rationaliseer met ons sonde. Kom ons draai weer terug na wat Jesus vir ons gedoen het, daai geskenk, en laat hy met sy ongelooflike mooi gees ons help in die proses. Ons glo in Jesus, maar ons deel nie regtig ons story in geloof nie. God seën jou. God genees jou. Hy seën jou met daai werk, met daai man, met daai vrou, met daai verhouding. En dan is die passie warm. Dankie Here, Here, U is goed. Amen. Prys die Here. Maar die oomblik as ons dalk uit hierdie vertrek uit beweeg of na 'n paar ure nadat God daai ongelooflike wonderwerk vir jou gedoen het, wat gebeur? Ons word lou. Ons deel dit nie met ander mense nie. Wat gebeur as jy vir te lank rondloop met warm water in jou hande? Na tyd raak dit lou en dit raak koud. So gebeur dit met die stories, die goed wat God in ons lewe vir ons gedoen het. As ons dit nie deel met ander mense, gee hierdie water vir mense uit. God het my geseën. God is daar vir my. God is goed vir my. Jesus sal my nooit los nie. Het jy gesien, ek het gesukkel vir maande lank sonder werk, maar die Here het vir my gegee. Maar hoe langer ons wag om ons story te deel, om ons geloof te deel, hoe moeiliker raak dit, want ons is lou. Want dan moet ons weer warm raak. Dan moet ons weer warm raak. Moenie vir te lank wag om goeie nuus te deel nie. Want daai goeie nuus gaan op die ou einde net nuus raak. En ons almal hoor nuus elke dag, maar is die goeie nuus wat ons wêreld gaan transformeer. Die liefde van Jesus en wat hy vir ons gedoen het. Ons draai net na God as ons hom nodig het. As jy siek word, as ek probleme het, as ons 'n moeilike tye is, jy weet, soms sê mense ek glo in God, maar ons pak God in 'n boks en ons pak vir God in die garage. En dan net as ons die Here nodig het, dan gaan ons weer terug garage toe en maak die God boks oop. Here help my, genees my. Here praat met my, hierdie verhouding is in moeilikheid. Maar weet jy wat is God se hart vir jou en my? Dat ons God nie in 'n boks plaas nie, laat ons besef dat God in ons is en waar ook al ons gaan, laat die lewende teenwoordigheid saam met ons gaan. Dat ons enige oomblik kan sê, Here help my, Here verander my, Here seën my, Here maak my meer bewus dat U nie daar in die garage in 'n boks is nie, maar U is in my. U is in my. Ons verskil nie veel van die wêreld nie. Ons kyk na dieselfde goed, ons praat dieselfde, ons reageer dieselfde. Ons kan die hele dag praat oor die verkeerde goed wat ons doen, maar hier is die vraag, wat beteken dit dan nou om lou te wees? Om lou te wees, kom ons heg 'n definisie daaraan, om lou te wees is om ons passie vir God, ons passie vir mense en sy koninkryk te verloor. Ons almal weet, waarvan ek praat. Jy het jou hart dalk nou net vir die Here gegee. Jy het besef dat hy die God is wat jou lewe kan verander en jy praat daaroor en jy lees Bybel en jy gaan na die kerk toe, jy gaan na selgroepe toe. Jy wil net vir almal vertel hoe God jou lewe verander het. Maar met tyd lees ons minder, praat ons minder, doen ons minder. En dit is wat het beteken om lou te raak. En dit is 'n baie gevaarlike plek om te wees. Want God wil hê ons moet aan die brand wees vir hom. Ek hou baie daarvan om mense te bedien as hulle by ons kom kuier met koffie. Ek het baie maniere hoe ek koffie kan maak en ek sal nooit vir hulle kits koffie gee nie, nee. Ek sal vir hulle lekker koffie gee waar ek die bone nou net gemaal het en dit is vars en dan gooi ek, hulle noem dit 'n V60 met 'n gooseneck kettle, dan maak ek vir hulle lekker koffie.
maar daar moet 'n sekere temperatuur wees waar die koffie moet wees. As ek begin, moet het 90 tot 93 grade wees, en dan vat het my omtrent so 2-3 minute, laat die water heeltemal deur die koffie trek, en dan moet jy dit dadelijk vir iemand aanbied. As dit so 2-3 minute daarna staan, begin dit lauw word. En niemand hou van lauw koffie nie. Ons hou van koue koffie, ons hou van warm koffie, maar niemand hou van lauw koffie nie. Ons hou van koue melk, van warm melk, maar niemand hou van lauw melk nie. So hier is die vraag, hoe word ons, verander ons, gaan ons van waar ons identificeer in ons leven, dat ons wel in area lauw is, na weer warm. Jy gaan en jy sit die ketel aan. Jy gaan en jy sit die gasstoofie weer aan, sodat dit weer kan kook. Maar dis 'n proses, dis 'n proses. So hoe kan ons van lauw af gaan weer na warm? En ons het vir die afgelope paar weke, is ons besig in ons saalgroep met die volgende skrif, en dit verander ons lewens. Elke liewe keer, as ons week na week by mekaar kom, vra ons die vraag, wat is jou do good moment? Wat is jou do good moment? Ons gebruik hierdie skrif met die konteks. Titus 3 vers 14. Our people must learn to do good by meeting the urgent need of others. Then they will not be unproductive. Wat beteken dit om lauw te wees? Die passie is weg. Ons maak nie regtige verskil nie. Ons is unproductive. Die water beteken niks vir mense nie. Hoe verander ons dit? Our people, dis ons. Our people must learn to do, wat is die volgende woord? To do good. Our people must learn to do good by meeting the urgent needs of others. Then they will not be unproductive. Hoe gaan ek van lauw na warm? Elke liewe dag moet geloof iets van jou afvra. Elke liewe dag moet jy uit jou gemakzone uitstap, sodat jy weer die ketel kan aansit, sodat jy weer die gasstoofie kan aansit, laat die water weer kan warm raak, en warm raak, en warm raak. Elke dag moet ons rondloop, met in afwachting, laat ons 'n skrif gaan kry, om het met iemand anders te gaan deel. Elke dag moet ons moet hierdie gedrag hê van, ek kan nie wag om vir iemand te vertel van wat Jesus vandag vir my gedoen het. Ek het 'n droom gehad, ek het 'n visioen gehad, iemand het lewe oor my gespreek, ek het sommer lewe oor my eie lewe gespreek. God het iets met my gedeel. Jou do good moment and then you will not be unproductive. Elke dag moet ons iets doen wat geloof van jou vra. Hier is 'n voorbeeld. Laas week, maandag, was ek afgewees. En ek het kruideniersware gaan koop, en ek staan in Clicks, en ek het 'n paar goed om te koop. Nou wat ek doen, of wat ek en Ingrid doen, is elke liewe week sit ons 'n sekere bedrag geld in 'n koevertjie, en daai geld is die kos vir die week. En ek vat die koevertjie, en ek haal al die geld uit, en ek sit dit in my beursie. En ek koop net 'n paar goed, en ek staan in die ry by Clicks, en hier's 'n vrou voor my, twee kleintjies, ongelooflike mooi kleintjies, en hulle is besig, en hulle is tekere, maar sy kyk in my oë in, en sy die mooiste oogies, en net daar sê die Here vir my, John, gee wat in jou beursie is vir die vrou. Ja, daar ewe skielik besef ek, Here, nee, ek kan nie dit doen nie, ek moet eet die week, ek moet eet. John, nee, ek vra geloof van jou vandag. We must learn how to do good, to tend to the urgent need of others, then we will not be unproductive. Ek staan daar, maar ek worstel, daar gaan seker 5-6 mense verby, en ek weet nie hoekom nie, maar is asof die mense net nie deur die ry gaan nie, die mense by die tille vat net so lank, daar is net probleem na probleem na probleem, dan sit die machine, dan sit die kaart, dan sit iemand moet iets gaan haal, maar nou weet ek, dis die Here wat het laat stadig gaan het. Laat hy met my kan praat, laat hy met my kan werk, en so loop ons aan. En raai wat doen ek? Ek doen niks. Die vrou gaan en sy betaal. Sy vat haar eerste kaart, dit werk nie. Sy vat haar tweede kaart, dit werk nie. Sy vat haar derde kaart, dit werk nie. En die Here sê vir my, John, hoeveel keer, wat moet ek nog meer aan jou bewys? Help hierdie persoon.
Wat doen ek? Niks nie. Hier gaan haar transaksie deur. En sy loop uit by die winkel. En die Here sê, John, jy is besig om jou passie vir mense te verloor. Jy is besig om lou te raak. Word weer bewus van wat ek vir jou gedoen het, dan kan jy sien, man, wat is geld nou eintlik? En ek betaal, en ek hardloop agter na haar, en ek vat haar so in die skouer, en ek sê, excuse me, I feel that God said that I must give this to you. En ek haal, ek weet nie eens wat ek uit my beursie uitgehaal, tot vandag toe het ek nie eens het tel nie, dit was nie so baie geld, nie, maar nog steeds, dit was my baie geld op daai stadium. En ek gee het vir die vrou, en sy kyk my net so, en ek sien 'n traan wat hy afloop. Ons het nie verder gesels nie, ons het niks verder gebid, of enig iets, ek sien net van, God bless you, en ek loop verder weg. En ek kan sien, daar, en ek kan hoor, soos wat ek omdraai, daar kleintjie vra, Mommy, what just happened now? Dink nie dat sy vir haar kleintjie kan sê, God has just blessed us. Nie Johnny, nee, John wou absoluut dit nie doen nie, maar God moes regtig net die ketel aansit en my warm maak en my warm maak en my warm maak en my laat wak en met my praat en ons allemaal weet hoe dit voel, daai wat jy weet, dit is God wat het vir my sê, ek moet dit vir 'n persoon doen of ek moet die persoon sien. Dit was die Here. En so wil ek die vraag vandag vir jou vra, is jy warm, is jy koud of is jy lou? En as jy geïdentifiseer het waar jy lou in jou lewe is, begin om in geloof uit te stap en sê, Here, wat vra geloof van my vandag? Wie kan ek sien? Vir wie kan ek bid? Wie kan ek help? Our people must learn to do good, to tend to the urgent need of others, and then they will not be unproductive. Ons kan nie uitloop en weet dat ons lou is en niks daaromtrent doen nie. Jy weet, die Here gee ons genade en hy gaan aanhou om het vir ons te gee. Want hy is lief vir ons. Hy weet dat ons eie ek, daai selfvoorsiening, soms in die pad staan om ander mense te sien. Maar ek beloof jou dit, dat as ons op 'n plek kom waar ons sê, ek gaan nie meer lou wees nie, ek gaan beweeg in 'n rigting waar ek warm kan wees vir God, gaan goed in ons lewens begin gebeur. Die hele dag verder, toe ek weggery het daar, praat die Here met my, en die Here spreek die Heilige Gees, spreek lewe oor my, en John, ek is lief vir jou, John, ek is dankbaar, dat jy dit nou gedoen het, John, weet jy, wat sy impak jy in hulle lewens gemaak het? Ek wou nie, maar God het my bemoedig. Is jy lou, is jy koud, of is jy warm? Kom ons sluit ons oor vir 'n oomblik. Net vir 'n oomblik. Ek het so 'n paar voorbeelde vandag genoem. Waar kan jy sê dat ek het in hierdie area my passie verloor? My liefde verloor? My geloof verloor? Wil jy nie nou vir die Here vra om jou te wys wat jy daaraan kan doen nie. Onthou, ons kan niks uit onsself uit doen nie. Ek en jy het al probeer, man. Dit werk nie uit nie. Ons het die Heilige Gees nodig. Ons het God se stem wat direk met ons moet praat in ons lewe nodig. Miskien vra jy wel, John, God praat nie met my nie. Raak net stil. Be still and know that I am God. Word net weer bewus in daai omstandighede, in daai situasie, dat God regtig praat. Dit is hierdie stil stemmetjie wat fluister. Jy sien, God fluister, want hy is naby. Hy het nie nodig om te skree nie.
Hy fluister, want hy is nabij aan jou, aan my. Hy ken ons handel en wandel. Here, so kom ons en ons vra dat u ons allemaal sal help, want ons allemaal verloor ons passie soms. Ons allemaal het warm water op een stadium gehad en soos wat ons rondloop en het dit nie deel met mense nie, nie die wereld verander, ons wereld verander nie, so word het lauw. En ek kom nou in die naam van Jesus, Here, die wonderlijke Seun van God, wat sy leven gegee, die geskenk, dat ons weer kan reg wees met God, dat ons nou direct met u kan praat, en die direct, Here, praat ons nou met u en vra, Here, help ons, lei ons, zodat ons weer die passie kan terugkry, die liefde kan terugkry, dat ons weer die vrymoedigheid sal kan hê, om uit te loop en ons story te deel met ander, dat ons sal sê, dat we have to do good to others, otherwise we will be unproductive. Lei ons, Here, dat ons nie unproductive is nie, maar laat ons productive wees. In Jesus' naam, ek gaan het net so 30 secondes gee, voordat ons afsluit. Praat net met die Here, wat se area wil jy graag hê hy met jou help? Want hy ken jou handel en jou wandel. Here, soms vergeet ons dat u self ook mens was. U weet waar deur ons gaan. U ken ons uitdagings. Maar gee ons die vrymoedigheid om uit te loop met geloof vandag. Uit te loop met u sal ons nooit los nie, nooit verlaat nie. Ja, Here, ons weet dat daar soms daar kom wat ons wegloop van u werk af, wegloop van u koninkryk af, wegloop van goed waarmee u besig is, maar ek bid in Jesus naam, dat u ons weer sal teruglei, soos die verlore seun. Here, maak nie saak wat hy gedoen het nie, hy was nog steeds die seun. Maar weer eens omstandighede het u die Seun gelei weer terug naar die Vader toe, en ek bid, Here, dat u ons weer sal teruglei naar die een wie ons warm kan laat maak, dat hy passie weer kan brand in ons, in Jesus naam. In Jesus naam, en ons allemaal sê, Amen.